Weer de Villiers wat die bal uitkry na die groot swaargewigte en kyk of hulle oor die voordeellyn kan kom, maar hierdie keer sê Kai Pratt nie verder as wat jy gaan nie. En is nou Jordan Jooste wat veld opmaak. 4 meter uit, maar as hande op die bal is daar aan die kant van Oakdale nie genoeg nie, sê meneer die skeieregter. Mark Grindley wat dinge besig hou en die bal in die lewe hou. 5 meter kort, die verdediging van Oakdale wat tans bankvas staan en nou is daar gaping vir Jooste wat die soveelste keer al die bal dra in hierdie beweging. De Villiers wat weer manskappe soek daar aan die oorkant. Hierdie keer die hand omhoog van die skeieregter. Hy sê daar's 'n strafskop aan die kant van Oakdale. Hy sê 2 bewegings. Just to say, Reinhard Viljoen has been cleared. He's back on the field. Hy vind weer sy springer in die vorm van Liam Lightly. Maar die oorjongenskool Parel verdedigers wat deurkom. Daai plaatjies wat skoonmaak aan die agterkant. Dis Groot Foster, die binnesenter wat uitgee vir sy sentermaat. Nou Diano Gestein in die groot 4-try. Weer vinnige bal besit. Kai Pratt hierdie keer, die man van Stilbaai. Wat hard vorentoe werk. Jy kan hoor die skare begin saampraat. Hier op hulle tuisveld. En die strafskop aan die kant van die Bulle van Riversdal. Hou sy kop af. Goeie kontak. Die Vlaam hoog 3 punte op die bord aan die kant van Oakdale. Liam Lightly wat sekerlik weer betrokke sal wees. Hy beweeg daar in die agterkant. 'n Diep ingooi, ongelukkig hierdie keer boer die lyn staan en is Hoërjongenskool Parel wat wegkom met die bal. Weer is dit Tristan Joubert. Natuurlik deel van 'n tweeling in vandag se wedstryd. Jaden Joubert soos Pierre genoem het nou net. Is dit Hoërjongenskool Parel wat voorvoetbal het wege van Seil aan die oorkant. En dit is William de Villiers wat vinnig skoonmaak in die hande van Jordan Jooste. Nou gaan Oakdale weer hulle storie moet ken op verdediging. Adrian Vol wat teruggedryf word in die duikslag. Weer die groot swaargewigte, dis Jaden Joubert, die ander tweeling wat vinnig uitgee na sy buitekant toe. Nou opgepik, hy's oor. Is dit die eerste die skeieregter stem saam, dis Hoeka Jaden Joubert. Obviously played first team last year. So they've been here. In die spoed van kilometer/uur, want albei word so opgeloof, albei loskoppe. Maar is 'n baie standvastige skram en nou word dit op die voet geplaas, veld af. Reinhard Viljoen aan die agterkant om dinge skoon te maak aan die kant van Oakdale. Hy het ondersteuning, maar hy kies om binne toe te trap. Stamp die eerste verdediger af voordat hy uitgee. Nou in die hande van Leeuwin Pretorius. En 'n strafskop aan die kant van Hoërjongenskool Parel. Nou keusespeer. Christian Groenling met sy eerste lyn staan suksesvol in die hande van Jaden Joubert. 3-drukker. En nou is die rolmaal beweging wat vorentoe gaan in 10 km/h. Hy's net uit. Hy's oor die arme omhoog. Die tweede 3 in die guns van Hoërjongenskool Parel. Storietelling op na 12 punte teenoor 3 in die guns van die manne van Parel. Respek vir die skopper. En onmiddellik die klank wat saam 3 en Ivan Jordan deur die mikke jaag om vir ekstra 2 punte, 14 punte teenoor 3. Lightly aan die agterkant, vingerpunt stories maar die bal agtertoe. Ontvang hulle die bal nog 'n suksesvolle lyn staan. En is 'n strafskop aan die kant van Oakdale, 'n dubbelblaas. Kom ons luister wat sê die skeieregter. Wedstryd tussen die Hoërlandbouskool Oakdale en die Hoërjongenskool Parel. Hou hy sy kop laag, goeie kontak op die bal, die Vlaam hoog. Stoor die telling op tot 6 punte, 14 punte in die gunste van Hoërjongenskool Parel teenoor die 6 van Hoërlandbouskool Oakdale. Nou word nog gehelp deur van die agterspelers om te seker te maak die bal kom na die kant van Oakdale. Hier kom Foster vir Oakdale, word uitgegee na die oorkant se Leeuwin Pretorius. Hy kan goeie akskiene wys. Reinhard Viljoen met 'n geen kyk aangee na buite toe, nog steeds Oakdale wat hoë risiko rugby speel, maar dit is doeltreffend op hierdie stadium. Oor die halflyn trek hulle en plaatjies wat dit op die regtervoet plaas en die soveelste keer in die speler vaskop. Kai Pratt wat uitgee hier na buite toe in die hande van Meiburg Edsteen wat binne buite sien jou later wys hy sy kuite en hier kom Janus Snyman, kaptein van Oakdale. Word hard geloop deur Hoërjongenskool Parel, maar te laat. En die hoofseun van die Hoërlandbouskool Oakdale het verloor en toe hom aan die buitekant klop terwyl CT Vosloo sy regterskoen deurjaag vir 'n verdere 2 punt.
En na 26 minute Pierre Bloemers is terug na 1 punt toe. Yeah, you can see as like his kick charge down and Kai Pratt moved it quick and here we go. Yes, Mayo Rexian inside out going. He's got Giannis on his inside. Went closer to the poles and Snyman. Duik in. Uitstekende lakwerk van die loskopstut van Oakdale, want dit is Reinhard Viljoen aan die agterkant en nou wys hy 'n bietjie spoed om die speler te kom waar die bal nagejaag het. Stamp William de Villiers af, maar gooi die bal roekeloos na die binnekant toe in die hande van Jaden Joubert. Ongelukkig al die harde werk wat verniet was daar vir heel agter Reinhard Viljoen. En nou is dit oor die jongerskool op die aanval. De Villiers met die bal wat skoon maak. Reinhard Viljoen wat so blyk of hy 'n bietjie seer het. En eers kan beweeg op hierdie stadium en dit word daar gejaag deur linkervleuel via Delport. En hy hoor vir die hoër jongerskool Parel. Die heel agter van Oakdale Landbouskool. Se skram die hoër jongerskool Parel se skram wat net gedisintegreer het voor die van Oakdale en Lightly wat opgaan, goed gevang. En grond toe kom, Palaatjies wat die bal uitkry vir die swaargewigte. Geleentheid vir die Oakdale Bulle om punte aan te teken hier net voor halftyd. En is nog steeds die groot manne wat dit vorentoe vat. Augustyn nou hierdie keer word goed gestop deur Ivan Jordaan onder andere. Nou 'n optel en dryf vir die bal wat uitkom daar die buitekant toe. Plaatjies hierdie keer vir CT Vosloo wat oorgee na Jordaan nou in die hande van Lightly wat oor is in die hoek van Oakdale. Net wat die dokter wou gehad het. Storytelling op na 19 punte teenoor 18 en 'n geleentheid vir Oakdale om halftyd in die voorsprong in te gaan. En dit is uitstekende werk en 'n klein kantjie word aangeval deur nommer 13 Tristan Joubert. Onderskep word daar so in die middelveld deur Anderich Schaefer vir die Oakdale Bulle. Nou in die hande van François Leroux, die Oakdale wat hier na kruisskop is net te ver, net 'n half meter minder en hy was 'n baie goeie skoppeer. Baie goeie dag wat hy beleef tans met die lyn staan. Weer eens vind hy sy springer. Maar die skeieregter wat hierdie keer sê dis skeef ingegooi. Wat ons weer die bal gaan insit in die skram en die laaste een was vir boys vir hoër jongenskool Parel. Maar dis hierdie keer Oakdale wat een weer terugkry en mooi lyn gesny daar in die middelveld. Dis Reinhard Viljoen aan die buitekant. Het hy spelers aan die buitekant, kort spelers aan die buitekant. Nie hy doen nie. En oor gaan Reinhard Viljoen met uitstekende middelveldbeweging. Sekerlik 'n bladsy daar uit meneer Melant Du Plessis se aanvallende spelbewegings. Maar nietemin, dis die hoër jongenskool Parel wat wegkom met die bal. Groot Adrian Vol wat die bal dra oor die voordeellyn. Vinnige balbesit vir aan die kant van hoër jongenskool. Dis wat hulle wil hê. Hulle wil die wedstryd bietjie vinniger maak. En nou sal speler oor die skeieregter sê kom af. Nog steeds besit in die besoekers. Liam de Villiers wat net stadiger besit kry hierdie keer. Hulle gaan weer wil bou. Nou in die hande van François van der Merwe onder kaptein van die span. Goeie veld gewen in die afgelope spel van die hoër jongenskool. Nou in die groot binnesenter Ivan Jordaan. Werk hy vorentoe opgepik. Gaan self, dis Adrian Vol die slot. Wat ook 'n baie goeie wedstryd tot op hede. Hoe langer die wedstryd aangaan, hoe beter raak hy. Nou is dit Groenling wat afstamp links regs. En hy gaan deur die middel. De Villiers wat oorslaan na die ander kant toe. En die 3 wat toegeken word aan die nommer 4 slot, Adrian Vol. Still a 1-point game. And what great courage has been shown. Definitief op hierdie stadium Pierre die plaasvervangers van die hoër jongenskool wat so bietjie van 'n inspuiting gegee het vir die hoër jongenskool Parel terwyl hulle daar wegkom in die middelveld waar hard gehardloop in die vorm van Kobus se Wilken. Vinnige bal vir Liam de Villiers speel hulle na die oorkant toe. Die bal wat lewendig gehou word nou grond toe gaan. Die voet van Reinhard Viljoen wat dit was, daar was hy deur, maar hier kom Foster, Christian Foster, die groot binnensenter, het hy die bene, maar Liam de Villiers daarso,
Nou word dit teruggegooi in die hande van Oakdale. Goed lewende gehou, Adrian Smith. Wat 'n oorslaan aangee hier na buitentoe in die hande van Schaefer. Nou Liam Lightly vir die hoek, gaan hy dit maak? Liam Lightly trek sy oor 'n platte en Liam Lightly, jou toring, skitter 3, sy tweede een van die wedstryd. En dit is Hoër Jongensskool Parel wat wegkom met die bal. Gesteel en daar die lyn staan, 'n baie belangrike steel. Dit gee vir hulle nog so laaste asempie. Maar aan die buitekant die regterveld Janiel Davids gee die bal maar los, die bal agter. Nog steeds word dit lewende gehou deur die Hoër Jongensskool Parel. Voordeel word gespeel aan die besoekende span. Gaan hulle hierdie uit die 4 uit kan ruk. Dit is Jaden Joubert wat 'n paar meter vorentoe werk by die strafskop en 'n dubbelfluitjie. Hy tref hom goed. Hy's op pad paal toe. Hy mis hom. Die tyd het verstreke. Maar die skeieregter nog nie van mening nie. Uitstekend gedoen aan na die oorkant toe. En goeie verdediging. Hou die manne van die Parel uit op hierdie stadium. Maar weer eens die hanteringswerk van hierdie Hoër Jongensskool Parel spelers. En nou die aanslaan. Die skeieregter, soos ek noem, van die hanteringswerk. Begaan hulle fout. En die wedstryd kom tot einde, die King Prize Derby Series van 2025 tussen die Oakdale Landbouskool en die Hoër Jongensskool Parel eindig in 28-26 met die tuisspan wat seëvier. Pierre Bloem gee vir ons jou uitkyk oor hierdie wedstryd.